Goeiemôre gemeente. Baie hartlik welkom by ons erediens vir oggend. Ook vir almal wat aanlyn ingeskakel is by ons vir oggend, ook baie hartlik welkom. Ook moontlik as jy 'n bietjie later gaan kyk of eendag in die argiewe toevallig op hierdie erediens afkom, mag dit vir jou dan ook op daai gegewe oomblik die Here wees wat jou gelei het daartoe sodat jy ook vir oggend se boodskap dan ook vrugbaar in jou lewe kan toepas. Maar vir elkeen wat hier is vir oggend, ons is bevoorreg om in die huis van die Here te kan wees, mag dit ook vir oggend vir jou 'n besondere ontmoeting ook met die Here wees. Kom ons berei ons self voor vir die erediens. Ons lied ter voorbereiding vir oggend is Vlam 7. Vlam 7, ons sing dit staande en dan bly ons staan vir die uitspreek van die fotum en die seëngroet. En dan ook die aankondiging van die lofsang daarna. Kom ons sing as ons lied ter voorbereiding Vlam 7. Genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. So groot is die afstand tussen die hemel en die aarde, is so groot is sy liefde vir die wat hom dien.
So ver soos wat die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here om oor elkeen wat hom dien. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die Here se seën. Kom ons sing lied 199 en ons sing daarvan al drie die strofes. Saam vir oggend is soos wat hulle sê, is nou nie 'n baie catchy tema nie. En het is ook miskien nou nie 'n tema wat ek kan aankondig waar daar nou prachtige rymwoorde is en woorde wat baie aandag trek nie. Maar ek dink tog die tema waaroor ons gaan praat vir oggend is 'n onderwerp wat ons nodig het om in die besonder aan te spreek in hierdie tyd van lent. Julle het nou al baie gehoor ons praat van lent in hierdie tyd en lent is hierdie 40 dae wat hierdie leiding van Jesus voorafgaan in voorbereiding en oploop tot Paasnaweek. En so bring het ons vandag al by die vijfde leidingsweek. Nou die skrifgedeelte wat ek vanoggend wil gebruik om ons prediking in te lei is in 1 Johannes. 1 Johannes 1 vers 8 en 9. En dan baie keer maak ons die fout om te dink 1 Johannes is die evangelie, maar hierdie 1 Johannes 1 is een van die drie briewe van Johannes. Nou daar in vers 8 en 9 lees ons dat Johannes die volgende sê, hy sê, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons sonde bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Ons tema dan vir oggend is dan een woord. En dit is die woord skuldbelydenis. Nou sal jy verstaan hoekom ek in die begin gesê het. Nie 'n tema wat dalk die aandag so vreeslik trek nie, of dalk 'n tema wat ons dalk so vreeslik opgewonde oor raak as ons moet gepraat oor skuldbelydenis nie. Ek sal graag wil weet wat jy dink en voel as jy die woord hoor. Skuldbelydenis.
Misschien is die beelden wat bij jou opkomt wanneer jij die woord skuldbelydenis hoor, misschien niet noodwendig positieve beelden. Misschien als je die woord skuldbelydenis hoor, dan denk jij moeilijk aan die gebruik in die Rooms-Katholieke Kerk, waar een persoon in een biechokkie ingaan en dan sondes bely aan een priester wat aan die andere kant van die biechokkie zit. Of misschien denk jij aan woorden wat jij niet wil zien, nie, maar wat jij moet zien om te betalen voor een oortreding of een fout wat jij begaan het. Of misschien als je die woord hoor, dan denk je dat kan iets extreem soos Chinese watermarteling. So, maar wat ze beeld ook al vanochtend bij je opkomt. Denk ik dat wanneer ons praat oor genade, dan is het ook baie gepast dat ons praat oor skuldbelydenis. Omdat skuldbelydenis is die manier waarop God sy genade, wil hy ons met sy genade ontvang, op een manier wat ons dit dalk normaalweg, op een baie dieper vlak en op een plek waar ons dit dalk normaalweg nou nie so verwag en het nooit van tevore sou kon ontvang nie. So skuldbelydenis is as te ware die poort, die weg, waar langs ons moet eerst beweeg, voordat ons by die genade wat die Here vir ons wil gee, daarby kan uitkom. Nou, ek wil ons met besef dat skuldbelydenis is definitief nie om vir die Here iets te sê wat hy in elk geval klaar weet nie. Hy weet alles van ons af. Hy ken ons skuld. Skuldbelydenis is of definitief nie om by die Here te gaan sit en kla nie, of te kerm nie. Skuldbelydenis is ook nie iets wat ek net moet doen om net te voel, oeg, ek moet net hierdie goed van my hart afkry nie. Dis nie wat skuldbelydenis is nie. Die woordjie skuldbelydenis beteken eindelijk om saam te stem. Nou in een geestelike sin, wanneer ek my skuld bely, dan stem ek saam met God. Ek stry nie meer met God nie, ek hou op om met hom te stry. Wanneer ons skuld bely, dan sê ons as te ware vir die Here, Here, dit wat ek gedoen het, is verkeerd. Die houding wat ek ingeneem het, is verkeerd. Ek stem saam met u. Ek stry nie meer met u nie. Ek bely. Ek waai as te ware die wit vlag. En ek sê, ek is jammer. Belydenis is om radikaal te vertrou op Godse genade. Belydenis is om te sê, wat ek gedoen het is verkeerd. Maar ek glo dat Godse genade is groter as die diepte van my sonde. En wanneer een mens bely, dan gebeur daar iets. Wanneer ons ons skuld bely, dan gebeur daar iets. Daar kom genesing en daar kom heling in een mense lewe. En as een mens kyk na die Bybel, dan is die Bybel is eintlik vol verhale van belydenis. Denk maar net seker aan een van die bekendste verhale, die van die verlore seun. Wat sy erfporsie vir sy pa opeis en die erfporsie dan gaan verkoos en vermors op 'n wilde lewe daar in 'n ver land. En wanneer hy dan uiteindelik tot sy sinne kom, en hy gaan terug na sy pa toe. Wat is die eerste ding wat hy doen? Hy bely. Hy sê, pa, ek het teen pa en teen God gesonde. Sien, hy stry nie met sy pa nie. Hy probeer nie verskoning soek nie, hy probeer nie ander blameer nie, hy probeer nie die vinger na iemand wys nie, maar hy erken, wat ek gedoen het is verkeerd. Die houding wat ek ingeneem het, is verkeerd. Ek het gesondig.
ek is nie langer werd om pa se seun genoem te word nie, behandel my soos een van pa se diensknegte. En eindelijk dan, was sy belydenis eindelijk een gebed. Eindelijk een gebed waarin hy sy skuld bely. Dit is een van die bekendste voorbeelde in die Nuwe Testament, maar een van die mees bekendste kan ons maar om noem een sondebelyer in die Bybel. Wie denk julle was dit? David, nee, koning David. Jy onthou die story. David wat op een tyd in sy lewe, het hy net die een dom besluit na die ander gemaak. Dom besluit nummer 1 is, hy besluit hy gaan nie saam met sy manskappe na die oorlogsfront toe gaan nie, soos wat die gebruik in daai tyd was. Die koning het saam met die manskappe gegaan, wanneer daar geveg is. David besluit daar die keer, nee hy gaan nie gaan nie, hy gaan by die huis bly. Dom besluit nummer 2 is, hy besluit, hy gaan eindelijk uitkampeer op sy balkon. Een balkon wat toevallig, blykbaar, een baie, baie goeie en mooi uitsig gehad het, op een ander balkon, waar een dame met die naam van Batseba geneig was om te bad. Nou, wonder ek baie keer of die bybelskrywers as Prissa naam gemaakt het, Batseba. Dom besluit nummer 3 is dat David laat sy diensknegte haar dan roep om na sy kamer toe te kom, daar waar hy roosblare op die grond gestrooi het en 'n ijskoue bottel champagne in die hoek staan en wag. Dom besluit nummer 4, nummer 5, nummer 6 is wanneer sy swanger raak. En David bly stil. Hy bely nie. Hy kom nie uit met die sak patats nie. In plaas daarvan konkok David seker die grootste samenswering in die geskiedenis. Toe hy haar man van die oorlogsfront laat kom, en hy werk met 'n plan. Hy wil hê dat haar man die nag by haar moet oornag, sodat dit wat hulle gedoen het, hopelik kan onder die dekmantel gevryf en gevee word. Maar daardie nag weier Batseba se man om by haar te oornag. Want hy is edel. Kom is hy edel? Hy voel dis nie reg dat hy by sy vrou kan gaan oornag daardie aand nie, terwyl die ander manskappe of in die veld moet oorslaap of by die tempelpoort. So Uria is edel wanneer hy weier. Maar daai edelheid van Uria kos hom ongelukkig op die einde van die dag sy lewe. Want dan sê David vir die generaal dat hy moet sorg dat Uria, wanneer hulle weer in 'n ernstige geveg gewikkeld is, dan moet Uria heel voor gaan beklei. Hy moet hom daar sit waar die geveg op sy velste is. Daar waar dit eindelijk gewaarborg sou wees dat hy sou sterf. En dit gebeur dan ook so. Uria is dood, en hierdie baba van David en Batseba is gebore, en David het niks gedoen nie, en hy het niks gesê nie, vir 12 maande lang, 'n hele jaar. 'N hele jaar het verloop waarin hierdie sonde van David onder die mat gevee is. Hy het stil gebly, hy het nie saam met God gestem nie, hy het nie bely nie. En die mens wonder nou, hoe David gevoel in hierdie tyd? Hoe David in hierdie 12 maande gevoel? In hierdie tyd wat hy geswyg het, stil gebly het oor hierdie sonde. Hoe het hy gevoel? Ons hoef gelukkig nie te spekuleer nie, want hy sê vir ons eintlik baie mooi hoe het hy gevoel in Psalm 32. In Psalm 32 vers 3 en 4 sê hy daar, toe ek oor my sonde geswyg het,
het my liggaam uitgeteer, soos ek heel dag om hulp geroep het. U hand het dag en nag swaar op my gedruk. My krag het opgedroog soos water in somerhitte. Ons sien hier so daai euforia van die sonde het verdwyn. En wat in beweeg is skuld en skande en skaamte. En daai skuld het letterlik die vreugde uit Dawid se lig se lewe uitgesuig. Uiteindelik kon Dawid nie meer hou nie. Hy kon net nie meer nie. Hy kon net nie meer stil bly nie. En dan bely hy sy skuld. Psalm 38 lees ons sê hy Moet my toch nie in die toren bly straf nie, Here, en my langer in die gramskap tuchtig nie. Die pijle het my getref, die hand lees swaar op my. Deur die toren is daar nie meer een gesonde plek aan my lichaam nie. Deur my sonde is daar nie meer een heel plek aan my lyf nie. Ja, my ongeregtighede het my oorweldig, soos een las wat vir my te swaar is. My wonde stink en sweer, en dit deur my eie dwaasheid. Ek is krom en in mekaar getrek, ek loop die hele dag en treur, want my lyf brand van die koors, en daar is nie meer een gesonde plek aan my lichaam nie. Sjoe, dit is eintlik so 'n grafiese beskrywing. 'N grafiese beskrywing van wat onbeleide sonde aan 'n mens doen. Onbeleide sonde is soos 'n mes wat in jou hart ingebed is. En jy kan die lende daarvan kan jy nie ontsnap nie. Vra byvoorbeeld vir Lee Fu Yang. Hierdie volgende foto is 'n ekstra van sy skedel. Lee Fu Yang het vir 8 jaar met 'n aanhoudende pyn geloop in sy kop. En dokters kon net nie vaststel, hoe is dit dat hy nie van hierdie aanhoudende hoofpyn kan ontslaa raak nie. Hulle het alles probeer. En toe ontdek die dokters 'n mes, omtrent 10 cm lank, omtrent so lank, wat in sy skedel vastgesit het. En dit kom toe uit dat in 'n onderonsie wat hy met 'n dief in betrokke was, klink eintlik nou gekkigheid, maar in hierdie aanval het die punt van die mes afgebreek en het hom letterlik hier onder sy kakebeen ingesteek en dit het daar gesit vir 4 jaar lank. Vir 4 jaar lank het hierdie stuk van 'n mes ongesiens in sy kop vastgesit. Dit klink ongelooflik. En geen wonder dat hy hierdie ongelooflike steekpyne ervaar het nie. Ons is nie veronderstel om te leef met vreemde voorwerpe in ons liggame nie. Ons kan nie verwag om vreemde voorwerpe in ons te hê en dan nie verwag om pyn te ervaar nie. En net soos ons ook nie bedoel om te leef met onbeleide sonde in ons lewe, sonder om te verwag dat ons een of ander vorm van ongemak in ons lewe gaan hê nie. Ons was eenvoudig net nie gemaak om te lewe met onbeleide en onafgehandelde sonde nie. Die punt is dit, is dat ons is bedoel om te deel met dit wat binne in ons is. Ons is nie bedoel om vreemde voorwerpe in ons liggaam te hê nie. Ons is nie bedoel om te leef met onbeleide sonde in ons lewens nie. Ek wonder of jy 'n bietjie van 'n persoonlike vraag sal toelaat vanoggend. Wat sal 'n MRI van jou hart van jou geestelike hart
vanoggend ontbloot. Ek wonder wat sal 'n ekstra van jou binnenkant wys vanoggend, van my binnenkant wys vanoggend. Miskien 'n fout van die afgelope week of twee. Miskien woorde wat gesê is op 'n manier wat dit nie gesê moes gewees het nie. Miskien 'n verkeerde keuse uit jou jong dae uit. Miskien dinge wat diep in jou binneste lê. Dat jy nog nooit na die oppervlakte toegebring het nie. Maar die gevolg is, daar is 'n pyn in jou hart. En miskien manifesteer hierdie goeders in ander maniere in jou lewe. Miskien manifesteer dit in gefrustreerde, geïrriteerde manier waarop jy altyd oorkom. Miskien is jy geneig om vreeslik kwaai en vinnig op jou perkie te wees. Of mense wonder, hoekom is jy so aanvallend teenoor hulle? Maar jy sit met 'n messie in jou binneste, so geen wonder nie. Jy sit met hierdie goed in jou hart, in jou lewe, wat jy nog nooit na die oppervlak gebring het nie. En miskien het jy nog nooit daaraan gedink, of nooit besef, dat skuldbelydenis is God se manier om hierdie vreemde voorwerpe uit ons uit te kry. Dawid sê in Psalm 139, skryf hy, deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie en lei my op die regte pad. Op die beproefde pad. Ek wil ons eintlik aanmoedig vandag, dat ons skuldbelydenis eintlik 'n gereelde deel van ons lewens moet maak. En daarmee sê ek nie, ons moet in die verlede leef met ons foute nie. Ek sê eintlik presies die teendeel. Ek sê dat ons moet ons foute en tekortkominge na die oppervlakte bring, sodat God daarmee kan deel, en ons kan skoon was, selfs in die oomblik waar dit gebeur. Kom ek noem 'n praktiese voorbeeld. Miskien sal dit so lyk. Miskien kom jy by die huis aan die einde van 'n lang en 'n moeilike dag, en jy en 'n kollega het weer eens vasgesit. En jy het woorde gesê waaroor jy soort van skuld spyt is, maar hulle het ook goed gesê. Maar jy kom in die huis en jy later in die aand kom dit weer in jou gedagtes op en ag, jy is ontsteld en jy voel gefrustreerd daaroor. Die ou jy sou gesê het, ag, ek gaan nou nie eers meer daaraan dink. Nou verby, dit nou gebeur, ek gaan nie meer daaraan dink nie. En jy gaan dan en jy gaan prop het in 'n reeds oorvol laai van konflik en pyn. Maar nou is jy nie meer die ou jy nie, jy is nou 'n nuwe jy. En die nuwe jy, met die nuwe jy, het genade gebeur. Genade het met jou gebeur. En God het jou ou hart uitgehaal en hy het vir jou 'n nuwe hart gegee. En die nuwe jou wil hiermee deel. So die nuwe jy sal sê, weet jy, vanaand as ek gaan slaap, voor ek gaan slaap, gaan ek eers hieroor met die Here praat. En die aand, as jy gaan slaap, praat jy met die Here en sê, Here, wat ek vandag gedoen het, is verkeerd. Ek stem saam met u. Ek was oorhaastig, verkeerd opgetree, ek is jammer.
Ek bely, ek was verkeerd. Die volgende dag, wanneer jy daai kollega raakloop, is die eerste ding wat jy dan doen, die ou jy sou eers weer die saak opgebring het, en dalk selfs aangedring het, dat die persoon eers te jammer sê. Maar die nuwe jy, sê, weet jy, ek is jammer. Gister my meer verloor, en ek het dinge gesê, wat ek nie moes gesê. Ek is jammer. En net so word 'n krisis afgeweer. Dit wat die vyand bedoel het, vir kwaad, kom goed in God, en hy bring iets goeds daaruit. En in plaas van dat jou hart 'n vastrap plek word, waar 'n gebreekte mespunt sweer, word jou hart 'n geer van vergifnis. Nie net ontvang jy die Here se genade nie, maar jy word ook eene wat daai genade uitdeel. Wanneer jy daai persoon nader, met wie jy konflik gehad het. Stel jou net voor, ons doen dit elke dag, elke week, elke maand, kom ek in die gewoonte, om te bely, te aanvaar, en aan te gaan. En dis die soort persoon, wat die Here ons nooi om te wees. Mense nie wat nie net genade ontvang nie, maar ook mense wat genade uitdeel. Ek gee genade gou, ek gee genade aanhoudend, omdat ek al reeds soveel genade ontvang het. Ek gee genade aan ander, maar ek betoon ook genade ook wanneer dit nodig is aan myself. Hoekom? Want God was eerste genadig teenoor my. Somtyds is dit nie genoeg dat ek net teenoor God bely nie. Somtyds het ek nodig om teenoor 'n ander te bely. Somtyds het ek nodig om vir 'n ander te vra vir 'n gebed of om my te vergewe. Soms het ek nodig om van 'n ander te hoor dat die persoon dalk sê, weet jy, dit wat jy gedoen het is verkeerd. Maar dit wat jy gedoen het nou om te bely, dit is reg. Ek vergewe jou. Kom nie al die tye in ons almal se lewe wat ons nodig het om te hoor, ek vergewe jou nie. Die Bybel sê, daar kom genesing. Verhoudings word herstel. Wanneer ons teenoor mekaar kan bely en teenoor mekaar kan jammer sê. Soms het ek juist nodig om dit te doen. Dalk juist nodig. Ons bely opwaarts na God toe, maar ons moet ook uitwaarts na mekaar toe bely. En dan nie net ervaar ek genesing nie. Maar daar is ook iets aansteeklik omtrent 'n gemeenskap waar ons nie hoef speelietjies te speel nie. En dis seker een van die grootste uitdagings van die kerk, want dis juist hier waar ons voel ons moet baie keer speelietjies speel. In die sin dat ons so baie dikwels maskers dra en voorhou. Maar juist hier, ironies genoeg, is ons die mense wat ons is die mense wat vergewe is. Ons hoef nie speelietjies te speel nie. Ons as kerk en kerkgangers moet kan veilig voel om ons skuld te kan bely in 'n omgewing waar die genade van God oorvloediglik is.
hier met ons vir mekaar kan ruimte gee, om kwetsbaar te kan wees. Daar word vertel van, in die boek Handelinge word vertel van, een tyd toe die kerk hulle sonde bely het. Klink nou vreemd, die kerk het hulle sonde bely. Die kerk het op daai moment gewys dat hulle is kwetsbaar. En wat het gebeur toe die kerk dit doen? Ons lees in Handelinge 19, baie van die mense wat gelowig geword het, het ook gekom en al hulle towerpraktyke openlik bely en bekend gemaak. En dan in vers 20 lees ons, wat het toe nou gebeur toe hulle bely? So het die woord van die Here sy krag getoon en al hoe verder versprei. Vreemd, nee. Toe die kerk wys hy is kwesbaar en nie 'n perfekte plek waar net heiliges by mekaar is nie. Toe die kerk bereid is om te wys, maar is eintlik maar net 'n klomp sondaars by mekaar op soek na die een wat die antwoord het na Christus. Toe versprei die woord. Mense word snaaks genoeg aangetrek tot eerlikheid. Kom ons laat die kerk 'n plek wees waar ons kan eerlik wees. En as gevolg van die genade, kan ons eindelijk bekostig om eerlik te wees. Hier is die belofte van die vers waarmee ons in die begin het. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons ons onszelf. En is die waarheid nie in ons nie. Net die volgende vers. Jump. Wees nie daar nie. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onszelf en is die waarheid nie in ons nie. Maar, as ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Die belofte in hierdie vers, is ons word vergewe en ons word reggestel in ons verhouding met God. Die Here vergewe ons. Ons ontvang daai genade. Mag ons dan dieselfde genade ook aan mekaar bewys. Ons gaan nou sing as 'n skuldbelydenis, gaan ons sing gesang 238. Ons gaan al 5 die verse sing, strofe sing. En dan in reaksie daarop dat ons ons skuld op so'n manier kon saam bely, wil ek graag ook hê dat ons dan ons geloof daarna ook saam hardop sal bely. En daarna sal ek die seën uitspreek. Maar kom ons staan en ons sing gesang 238.
belei ons geloof nou saam in God die enig. Jy kan het hardop saam met my doen. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Ons trou in Hemelse Vader, ons weet, ons het 'n verlosser nodig. Ons het iemand nodig om ons sondes skoon te was. Ons het foute gemaak. Ons was opstandig. Ons het gegaan waar ons nie moes gaan nie en ons het goed gesê wat ons in daardie oomblik geweet het ons nie moet nie. Ons het dit probeer wegsteek, dit probeer onderdruk. Ons is moeg, Here, moeg speletjies gespeel, en ons wil ons skuld bely. Ons het 'n verlosser nodig, want ons is sondaars. Ons bely teenoor U dat ons U genade nodig het. Ons kan onsself nie red nie. Ons kan nie goed genoeg wees om onsself te red nie. Ons vertrou U om te wees wat ons nie vir onsself kan wees nie. Here, laat U reiniging diep gaan en laat ons die vreugde ervaar van vergifnis. En wanneer ons vyand ons later wil aankla, sal ons saam met U verklaar dat ons is vergewe en ons aanklaer stil maak. Want U genade, Here, is genoeg. Dankie, Here. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die gemeenskap met die Heilige Gees, sal met julle elkeen wees en bly. Baie dankie, vra dat julle net 'n oomblik sit, om Sakkie vra die woord. Ek weet hy gaan ons ook uitnooi om lekker saam tee en koffie te geniet. Baie, baie dankie by voorbaat vir allemaal wat iets gebring het, om te eet en saam te geniet. Baie dankie daarvoor, baie, baie dankie ook Wilmien en Natleen, wat alles vir ons daar binnenkant so mooi reggemaak het. Dit lyk omtrent soos 'n onthaal en 'n half. Baie, baie dankie vir allemaal wat moeite gedoen het, dit lyk regtig pragtig. Ek wil net sê, dit is in die saal en ek sien die bedieningspunt is in die saal. Ek wil regtig nie die oorsaak wees dat iemand siek word nie. So julle moet asseblief versigtig wees en regtig op 'n afstand van mekaar bly, dit klink so onnatuurlik. Maar groot asseblief, wees versigtig, hou maar julle maskers aan so ver jy kan en wees maar asseblief net versigtig. Baie, baie dankie. Dankie om Sakkie. Broers en sisters, dit my broers en sisters, excuse, dit is my voorreg om vanmôre vir Dominee Janine op hierdie geweldige mylpaal geluk te wees met haar verjaarsdag. Dominee Janine, hierdie jaar wat verby is, was 'n moeilike jaar. Maar jy en Dominee Jimmy
het hard gewerkt en jy het een groot verschil gemaakt. In ons levens en ons bijgestaan in elke geval waar het nodig was. Ons sien hier die werk wat jy doe, jylle doen, ons sien het raak, ons het groot waardering daarvoor. En daarom bid ons laat die jaar wat voorlê, dat jy een jaar vol liefde, vreugde en vrede sal hê. En ons bid dat jy lang gespaard sal bly vir jou gesin en jou geliefdes en ons, die familie van Witfontein. Doe jy baie geluk. Broers en susters, as Peter klaar gepraat het, wil ek het vir haar laat ons staan en sy mede sing. Goeiemorgen broers en susters, het is een geweldige voorreg om vanoggend hier te staan en vir Janine geluk te wens met haar groot mylpaal in haar lewe. Mag dit die begin wees van hoe groot hoogtes wat julle gaan bereik en dankie vir al jou liefde en alles wat jy met toewyding in hierdie gemeente doen. Ons waardeer jou ongelooflik baie en namens die NHSV wens ons jou baie baie geluk met jou verjaarsdag. Baie dankie, dankie allemaal, waardeer het verskriklik. Dankie dat julle nie gesê hoe oud ek is nie, maar julle allemaal weet, maar hulle sê gelukkig, ouderdom maak nie saak nie, behalwe as jy kaas is, so, en dis al wanneer dit saak maak. Maar baie dankie, dit is my voorreg om te kon oud word, saam met julle. Vir 25 jaar is ons deel, en julle het al die belangrikste mylpale in my en Jimmy's lewe, het julle saam met ons gedeel, en ek is super dankbaar dat ons nog een hoogtepunt saam met mekaar kan deel. Baie dankie vir julle, baie groot liefde vir ons. Dankie. Virginia.